Kom ons bid saam. Dankie Hemelvader dat U so wonderlike God is. Dankie vir U liefde, U trou, U genade jyre, oor ons lewens. Dankie dat U 'n plan het met elkeen van ons wat hier opgewonde is oor ons toekoms, ons toekoms in hierdie land en in die nasies en dit wat U vir ons lewens het. Kom Heilige Gees vandag en maak dit net opnuut. Vars, maak dit vir ons oop dit wat Vader vir ons wil gee om prakties in te beweeg selfs presies van hierdie tyd af. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons praat vandag vanuit weer eens my profetiese dagwoord vir Sondag, Handelinge 10 en dit gaan oor die huis van Kornelius. En daar's een versie wat vir my uitstaan vers 2. Hy met sy hele huis was vroom en godvreesend en het baie almosse aan die volk gegee en was altyd deur in die gebed tot God was altyd deur in die gebed tot God en ek wil dit 'n titel gee om te sê jou gewone getuienis die getuienis wat jy net gewoon voonderstel is om uit te leef en hierdie was die getuienis van hierdie man met sy gesin dat hulle was vroom godvreesend Hulle het almoes aan die volk gegee. Dit beteken they gave generously, sê hy, aan 'n vertalings. So hulle het oop hand gehad tot die volk. En laastens, hulle was geduldig deur. Altyd deur in gebed. As ons na daai vier punte kyk, eerste punt, vroom. Vroom is 'n vreeslike woord. In die Engels praat dit van they were devout, devoted. They gave themselves, they they devoted themselves to God and God alone toewyding aan God. Dit praat van 'n toewyding aan God, 'n lojaliteit, 'n getrouheid aan God. Hulle was getrou aan God, hulle was lojaal aan God. Ek wil dit noem, hulle was vasgemaak aan God. Iemand kan sê hy hou homself al te vroom. En dan dink ons baie keer die word vroome te doen met skynheiligheid. Maar aan die einde van die dag is jy kies om jouself vas te maak aan God se woord, vas te maak aan God en dit is om vroom te leef, toegewy aan hom en aan hom alleen. Laat dit sou wees. Dis die eerste een, vroom, godvreesend, godvreesend. Ja, die duiwel het respek in 'n hart loop. Maar die essensie van godvreesend is dat jy het 'n respek vir jou God. Die vrees van die Here is op jou lewe. Dit is 'n respek wat jou arresteer om hom te bewonder. En dit was op hierdie gesin. Dis 'n eer met 'n bewondering. Dis 'n patroon van lewe, 'n lewenstyl met dissipline. Godvreesend beteken dat ek het so respek vir God soos wat hy wil hê ek moet leef, so sal ek leef. Ek sal leef met hom as die primêre fokus. Daar sal nie 'n verdeelde hart wees nie. Daar sal nie 'n kompromie wees nie daas sal lewe wees omdat ek respek het vir hom of ek verstaan wat hy vir my sê of nie of ek nou daarvan hou of nie of ek die omstandighede uh, reg kan interpreteer of nie godvreesend beteken ek sal God altyd eer tensyte van wat ek sal kies om hom te loof maak nie saak wat nie godvreesend ek wil die twee noem vroom en godvreesend wil ek sê voor die kruis en voor die troon Mag jou lewe altyd vir die kruis wees. Mag jou lewe altyd vir die troon wees. Is dit nie 1 Korintiërs 2 vers 2 wat sê Paulus wat sê ek wil niks onder julle weet behalwe Christus en hom as gekruisigde nie. Ek wil weet hoe is jou lewe? 'n Lewe wat gekruisig is. Waar dit nie oor jou gaan nie, maar waar dit oor God gaan. Hier op aarde, maar ook ek wil nie net die gekruisigde jy saam met Christus ken jy ek wil jou ken waar jy saam met Christus leef die opgestane Here wat sê ons dan voor die kruis en voor die troon voor die kruis wat beteken dit as deel van vroomheid dat jy jou prioriteite sal reg kies jy kan nie daai prioriteite kies deur die genade van God deur die bloed van Jesus kan jy regte prioriteite hê die ander is doye werke die ander is goeie voornemens maar al die goeie voornemens beteken dit niks as dit nie deur die genade van God deur die bloed van Jesus in die naam van Jesus kragtig is want die woord van die kruis is die krag van God nie die woord net van jou belofte nie maar die krag van die belofte wat jy maak die krag van jou oorgawe jou oorgee van die prioriteite wat jy kies die bekering wat jy kies daai bekering het net krag as gevolg van die kruis Soue vir die kruis leef jy want van daardie plek af het jou bekering waarde het jou 'n bekeringslewensstel wat jy meer en meer soos hy word minder van jou meer van hom dis 'n plek van oorgee oorgee tot hom en dat jy verstaan sy onsaglike liefde vir jou en die grootheid van sy vergifnis wat hy aan jou gee dis vir die kruis dit is 'n vroom lewe wat jy kan hê soos wat hy homself gegee het Dit sou oukei yourself sal gee vir hom. Godvreesend waar voor die troon. Jy verstaan die protokol in die troonkamer. Jy het respek. Jy het goeie maniere voor God. Dit is voor die troon. Godvreesend. Ons 'n verhouding met liefde, dis die plek waar jy jou mandaat ontvang. Die plek waar jy verantwoording doen. Waar jy rekenskap gee. Vir die kruis fouritru froom en godsvreesend. Dan die, in die derde en die vierde punt, hulle het almoes gegee en in die meeste van die vertalings praat dit van hulle het oorvloedig gegee. He gave generously. En in hierdie oorvloedige gegee praat ons van 'n praktiese liefde. 'n Praktiese liefde gee asof vir die Here 'n leen aan die Here. Hy wat aan die armes gee leen aan die Here sê die skrif. Dis waar jy nie vir mamma dien nie, maar mamma moet jou dien waar jou finansies jou gaan dien en nie jy dien sodat jy aan die einde van die maand finansies het nie. Nee, voorsiening, God wil hê voorsiening is daar om vir jou te werk. Wat jy werk volgens sy mandaat en God voorsien vir sy mandaat, God voorsien vir sy droom, God voorsien vir sy wil as jy in sy wil beweeg. Voorsien hy sodat sy wil kan geskied sodat sy droom in vervulling kan gaan en jy is die middelman van dit hy voorsien hier primêr wil ek sê vir jou in daai sin nie hy voorsien vir daai mandaat ja hy sal altyd vir jou sorg as kind soos 'n pa wat sorg vir sy kind so sal hy vir jou sorg maar vir 'n mandaat vir die visie as jou visie as jou mandaat as jou roeping dit wat jy spesifiek sien van God af is voorsien hy vir sy droom vir sy mandaat vir sy wil vir sy plan, vir sy strategie. Dis waar vir hy voorsien. Mag jy deel wees daarvan in Jesus naam. As hy dan so sê, hulle het oorvloedig gegee, wat wil ek vir jou vra? Ek wil vra hoe prakties produktief is jy hier op aarde? Ja, jou lewe is vir die kruis, vroom jou lewe is vir die troon, godvreesend, maar prakties jou lewe, hoe prakties produktief is jy op aarde? want baie keer dit sal ons dink aan van daai daai vertaling gee almoses. Hulle het almoses gegee aan die armes. Is dit 'n ding van ag ek kry iemand jammer, ek voel jammer vir iemand en omdat ek vir iemand jammer voel daarom daarom gee ek hom daarom iets. Dis amper as uh, iets van 'n aksies tog. Nee. Dis nie iets van 'n aksies tog nie. Dit is van ek is die arme van gees gewees nie waar nie. Was dit nie ek en jy wat arm was? Ek en jy wat arm is sonder Christus nie. So wie is die armes aan wie gegee moet word? Elkeen wat sonder Christus is, elkeen wat nie volgens die volheid van Christus leef nie. Nee, kom ons gee onsself. Kom ons gee onsself en nie omdat ons se aksies tog het vir iemand nie. Maar kom ons gee onsself omdat ons weet Christus het vir ons alles gegee is hier skryf wat sê geen grootte liefde is daar dat iemand sy lewe gee vir sy vriende vanuit liefde kom ons gee onsself vir mekaar they gave generously oorvloedig vanuit die oorvloed wat God vir jou gegee het in jou lewe gee die oorvloed van liefde oorvloed van vrede van blydskap van kwaliteit van wysheid van fisiese uit daardie oorvloed G, voluit wat God vir jou gegee het. Dan die vierde punt. Hulle was altyd deur in gebed. Hulle was altyd deur in gebed. Eersens wil ek sê, wat is jou altyd deur in gebed? Dis jou posisie voor God. Dis 'n posisie wat jy deur die genade van God die reg het om voor God te verskyn. Gebed is 'n voorreg. Ge gebed is 'n eer wat God jou gee dat jy die dat jy die reg het om voor God as jou pa te kom en jou behoeftes voor hom te bring, jou hart voor hom te bring en te weet maar God het so 'n groot plan. Altyd deur in gebed, dis 'n plek van afhanklikheid. Dis 'n posisie van afhanklikheid. Jy sê jy's afhanklik van God, wys my jou gebedslewe en ek sê vir jou of jy afhanklik is van God. Dis 'n verhouding met God in gebed. Dis nie soos wat ek sê altyd 'n ATM nie. Dis nie waar ek kom en net lê die behoeftes neer die en dan gaan ek nie nee. Gebed is altyd in die konteks van 'n verhouding met God. Dit is 'n erkenning in nederigheid van wat is jou rol en wat is sy rol in jou lewe. Wanneer jy gebed verstaan en 'n gebedslewe verstaan, dan beteken dit jy verstaan wat is jou rol tot God en wat is sy rol wat hy speel in jou lewe. Wat sal ek hierdie noem? As ons gesê het om oorvloedig te gee gaan oor 'n praktiese produktiewe lewe hier op aarde. Daar wil ek sê altyd hier in gebed het dit doen met 'n praktiese produktiewe lewe in die hemel. Ja, in die hemel. Ons is gesete saam met Christus in hemelse plekke, soos wat dit in die hemel is, laat dit sou wees op die aarde, maar vir my om dan te verstaan, hoe is dit dan in die hemel? Wat doen jy my moet my sis wanneer jy bid? Dis wanneer ek bank ek bank ek deponeer vir generasies ek doen de, uh, soos hulle sê that i do a deposit ek deponeer met daardie gebed ek deponeer daardie geloof ek deponeer daardie woord wat ek spreek ek deponeer daardie daardie was my afrikaanse anxiety wat ek ervaar dit wat ek op my hart ervaar ek deponeer dit in die gees ek bid dit ek glo dit ek spreek dit Ek doen dit daardie deponeering in die hemel, in die hemelde. Daar word geestelike kontrakte gesluit. Wanneer jy besluit jy stem saam met God se beloftes, jy stem saam met sy woord, so sal dit wees vir jou lewe, so vir jou kinders, so vir jou klein kinders, jou vriende, jou familie. So sal dit wees. Kontrakte in die gees word gesluit, soos wat die, met demoniese gemors kontrakte gesluit kan word. Want jy met 'n gees van bitterheid eindelik in die hemele en die geesesrealm kontrakte kan sluit waar 2 of 3 of 4 demoniese planne kan uitdink en en duivels is betrokke met daardie demoniese planne want daar was raadsvergaderings gewees en jy kan dink dit was daardie persoon en daardie persoon dit was nie net daai 5 mense nie dit was alles saam met 'n klomp kan nie sê legioene van engele nie nee daar duisende duivels O God ons help. Mag God ons help. My boed my sus, hoe prakties produktief is jy in die hemele? Hoe prakties produktief is jy in die geestesreine? Raadsvergaderings word gehou. Raadsvergaderings word gehou. Dit was so met met Cornelius, dit was so met Petrus geweest. Raadsvergadering is gehou. Hier kom hierdie man in gebed en ewe skielik sien hy God, ewe skielik sien hy 'n engel. Ewe skielik word is daar 'n raadsvergadering word gesê. Dit moet gebeur, dit moet gebeur. Al hierdie goedjies hier kom hier uit die hemel uit en God sê dit wat ek heilig gemaak het, kan jy nie onheilig ag nie. Dit kan nie so gebeur nie, dit jy kan dit nie so sien nie. Raadsvergadering word gehou sodat sodat keuses gemaak kan word. Hoe produktief is jy in die hemele? Strategiese beplanning. Strategiese beplanning. Dis wat gaan gebeur. Drie manne gaan kom. En as hulle kom Petrus, dan moet jy saam met hulle gaan en spreek dit wat ek wil hê jy moet spreek. Daar's Cornelius, hy's in gebed. Strategiese beplanning. Ek wil hê jy moet paar manne stuur soontoe na daardie plek, spesifieke plek. Daar moet jy die man Petrus kry, hy moet kom en hy sal julle die dinge verduidelik. Strategiese beplanning. Waar dit gebeur, in gebed, vanuit gebed tye van keier en verhouding geniet saam met God. Is dit nie God wat sê kyk ek staan by die deur en ek klop. Dis nie die fisiese deur nie. Ek staan by die deur en ek klop as iemand my stem hoor. As iemand my stem hoor en sal ek inkom. As hy oopmaak en met hom 'n maaltyd hê. Hoe prakties produktief is jy selfs in jou verhouding met God en dit wat God met jou wil doen en hoe hy jou wil geniet en hoe jy hom kan geniet? Wat is gebed? Dit is 'n stil staan bewondering. Dat in die geestesreëlme daar 'n stil staan is dat jy kan sien nie net fisies daai boom, daai natuur en daai sonsondergang, daai sonsopkoms nie. Nee. Maar jy kan dieper sien. Jy kan die grootheid van God sien. Jy kan die mooiheid van God sien. Dis 'n produktiwiteit in die gees. Dis 'n stil staan bewondering van wie hy is. Dan sê ek dis deurbraak sessies. Wat is gebed? altyd deur in gebed. Dis sessies om deur te druk vir deurbrake. Dis De sessies om deur te druk vir deurbrake. Maar as gebeur in die hemele sodat dit wat jy gebid het in die hemele dat jy dit so sal gebeur op aarde. En baie van daai gebede wat jy deur gebid het, baie produktiwiteit wat jy getoon het in die gees se riek gaan in die fisiese eens manifesteer baie keer in 'n volgende generasie of in die generasie daarna maar dit sal gebeur en dit kan gebeur. Laat dit so vir jou wees in jou lewe in Jesus naam. In Jesus naam. Petrus het gesien, Kornelius het gesien. Ek vra jou, wie sien jy? Wat sien jy? Hoofstuk 10 vers 44 sê terwyl Petrus besig was het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. Het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. Terwyl Petrus gepraat het, het die Heilige Gees geval. My vraag is, terwyl jy praat, wie het geval. Wie het opgedag toe jy gepraat het? Toe Petrus gepraat het, het die Heilige Gees opgedag en op hulle gekom. Ek kan 'n woord van bitterheid spreek. Ek kan so 'n bitterheid spreek en 'n gees van bitterheid kan op mense kom. Ek kan 'n klomp woorde spreek en 'n gees van vrees kan op mense neerkom. Ek kan 'n klomp woorde spreek en 'n spanning en angstigheid kan op mense neerkom. Wanneer jy praat, wat kom op die mense neer? Mag dit die gees van God wees. Wanneer jy sing, is dit 'n gees van welis Hoeveel liedere is daar wat 'n klomp gemors is en 'n gees van rebellie, gees van welle, gees van okkel, wat ook al kan deur daai musiek, deur daai woorde kom en op mense kom rus. Mag dit sou wees dit wanneer jy sing dat God se gees daar is. God se gees daar is. Laat die lied van jou lewe. Laat die lied van jou lewe, die woorde van jou getuienis, die woorde van die eenvoudige getuienis wat jy leef sou wees dat op daardie boodskap van jou lewe die gees van God sal neerkom en deur jou na ander sal vloei en jou totaal sal verras met wat die Vader doen om jou en in jou en met jou in Jesus naam Dankie Vader dat ek dit kan bid vir elke boetie en sussie, laat dit so sal wees vir hulle lewens Here en dat U net 'n groot werk kom doen vir elkeen van ons. Heilige Gees, ons het U nodig. Help ons arresteer ons met ons woorde, dit dat ons sal spreek die woord wat U vir ons het. Maar Here leer ons hoe om vroom God vreesend te leef met 'n oop hand Here en met 'n lewenstyl van gebed. Gee ons daardie vermoë en Heilige Gees, ek weet dat elkeen van hierdie fasette, elke bottie en sissie wat dit gehoor het, dat hulle dit deel van hulle lewe sal maak. Ek vra dit in Jesus naam alleen. Amen.